daai les is 'n bietjie lank van verslawing. Dis baie. En ja, daar is een ding wat ons uitgelos en dit is 'n reuk. Want as ek daar by Spur verbygaan, né? En ek ruik al daai lekker goed, dan wil ek daarin. Hamburger, en chips en daai eieringe, dis my favourite. So as jy wil my uitvat, ek eet nie hoog nie, ek eet maar daaronder by die goedkoperige goed. Is ons reg? Nog nie. Liefdes, voor ons begin, kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons dankie vir u genade en u goedheid, u troue sorg en dat u altyd daar vir ons is. Ons dankie vir Jesus wat vir ons intree daar by u troon van genade en geregtigheid. En ons dankie vir die leiding van die Heilige Gees wat ons lei en herinner aan die dinge wat u gesê het toe u op aarde was. Gee genade, Here, dat ons die stem sal hoor, te midde van die baie stemme wat opgaan en deesdae die rondte doen. En ons u toebid en vra, Here, dat u ons getrou sal maak en dat daar by ons 'n verslawing sal wees aan die woord, sodat ons, Here, kan onderskei wat reg en verkeerd is. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Eintlik moet ons 'n teoloog hê om hierdie les te vat. Want soos nou in Engels sê, dit is complicated vir my. Vader, Seun en Heilige Gees. En dit het my laat dink aan Deuteronomium 29 vers 29. Wie van u weet wat daar staan? Maar moet nie sê die leraar, hoor. Die leuke moet antwoord. Deuteronomium 29 vers 29. Geliefdes, hou dit in gedagte. Die verborgde dinge is vir die Here onse God. Nee? Maar die geopenbare dinge is vir ons en ons kinders. Tot in ewigheid. So daar is dinge wat ons nie verstaan nie, en daar is dinge wat ons wel verstaan. En as ons meer en meer konsentreer op die dinge wat ons verstaan, dan sal die ander dinge net 'n soort van verdwyn. Soos ek by een geleentheid gesê het, is ook maar iets wat ek gehoor het met die bestudering van vals geld. Die ouens in Amerika, ek weet nie wat doen ons in Suid-Afrika nie. Hulle studeer die regte ding, tot vervelings toe. So wanneer daar die vervalste noot sy opwagting maak, dan kan hy dadelik geïdentifiseer. En so is dit met die woord van die Here ook. As ons bly by die geopenbare dinge wat vir ons en ons kinders is, sal ons nie maklik struikel nie. Geliefdes, u moet saam praat, want ek verstaan nie so mooi alles nie, maar ek weet u het gestudeer en u gaan my help. Soos ek gesê is, ons les gaan oor die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En hier in Sabbatmiddagsgedeelte sê dit vir ons, vir eeue lank het die mens probeer om die aard van die Godheid ten volle te verstaan. Maar omdat dit nie moontlik is nie, verwerp baie die gedagte. Hoe dwaas is dit egter om iets te verwerp, net omdat ons dit nie ten volle verstaan nie, of omdat dit nie by ons beperklike menslike redenasies inpas nie. Johannes sê dat indien jy God wil verstaan, jy na Jesus moet kyk, en wat in die woord onthul word. Hierdie benadering maak 'n hele nuwe wêreld van verhoudinge oop, tussen die drie lede van die Godheid, tussen die lede van die Godheid en die mens, en tussen die mens self. Hierdie week se les kyk ons hoe die evangelie van Johannes die Vader, die Seun
en die Heilige Gees voorstel, maar binne die konteks van die vaarwel gesprek. En dit is juist in hierdie tydperk wat Jesus besig was om afskeid te neem van die disippels, dat hy hierdie onderwerpe aangeraak het. Kom ons kyk na Maandag se gedeelte, ons Hemelse Vader. Nou, ek weet nie van u nie, maar die Ou Testamentiese God lyk vir baie mense anderster as die Nuwe Testamentiese God. Maar ek het altyd soveel respek gekry vir ons Hemelse Vader, veral as ek na Daniël, as dit 7 vers 9 en 10 kyk, en dit het altyd iets by my ingeboesem. Hy sê, en ek het by kyk totdat trone reggesit is, en 'n ou van dae gaan sit het. Sy kleed was wit so sneeu, en die hare van sy hoof so skoon wol. Sy troon was 4 vlamme, die wiele daarvan 'n brandende vuur. 'n Stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgegaan. En 1000 maal duisende het hom gedien, en 10.000 maal 10.000 het voor hom gestaan. Die gereg het gaan sit en die boek is geopen. Altyd as ek aan die Vader dink, dan dink ek aan aan sy majesteit, jy weet. 1000 maal duisende en 10.000 van duisende staan voor daai troon. Dit spreek tot my van majesteit. Maar andersins, as 'n mens kyk na die Ou Testament, dan sien ons God ook as die verlossende God, hoe hy Israel uitgelei het in die Exodus. Hy is 'n vergewende God, as ons nou kyk na Psalm 103, is 'n God van geordenheid, 'n getroue God, 'n God van verlossing, 'n God wat omgee. En ek praat nou hier van die Ou Testament. As ons dink aan die rigters, elke keer wat God volk afvallig geraak het, dan het die Here 'n rigter opgerig. En dan het dit weer goed gegaan vir 20 of 30 of 40 jaar. Maar sodra hierdie rigter ontslaap het, het die volk teruggeval. En wanneer hulle die Here aangeroep het, het die Here weer 'n rigter opgerig. So, die Ou Testamentiese God is die God van barmhartigheid en genade en goedheid. En in die Nuwe Testament is dit presies wat Jesus wil te kenne gee, wanneer hy met sy disippels praat, of selfs met die toehoorders wat daar om hom was. En hier is sommige van die tekste wat hy gebruik het, ons gaan nie almal lees nie, tyd is maar ons groot vyand, maar Johannes 3 vers 16, die ken ons ten minste aan almal, want so lief het God die wêreld gehad, né, dat hy sy enigste seun gegee het. So God is 'n God van gee, omdat hy omgee vir hierdie wêreld. En hy het die seun gestuur nie om die wêreld te oordeel nie, maar om die wêreld te red. Die Vader oordeel ook nie. Hy het die hele oordeel aan Jesus gegee. Met ander woorde, God is 'n God van vertroue. Hy vertrou sy seun met seker een van die belangrikste aspekte van die mens se lewe. En dit is wanneer ons te staan kom in die oordeel, weet ons het 'n advokaat daar, ons weet ons het 'n Vader wat 'n voorsitter is, wat omgee, en wat die mens sal red op die verdienstes van Jesus, soos ons belydenis gedoen van sondes. Jesus sê ook verder dat wat hy doen is nie sy eie wil nie, maar is die wil van die Vader. So die Vader is die figuur wat maar agter alles staan. In die Nuwe Testament is dit nie heeltemal so opvallend nie. Want ons lees meer en meer oor Jesus, maar ons kan sê agter die skerms is dit die Vader. En Jesus by geleentheid gesê, het is die Vader wat die manna gegee het in die woestyn, maar hy gee nou aan julle die brood van die lewe uit die hemel, dit is Jesus. Jesus sê ook dat sy woorde en sy werke kom van die Vader. Wie die Vader aanvaar Jesus. Die Vader beantwoord ons gebede in die naam van Jesus. Ons begin ook ons gebed met onsse Vader wat in die hemel is.
En dit gee ons erkenning aan hom van sy majesteit en sy bestaan. Wat wil u my van die Vader vertel? Kom help my. Dis nou nie, soos my ma altyd vir my gesê het, mannetjie, as jou pa vanaand by die huis kom, gaan jy les op sê. Is dit die tipe van vader wat ons dien? My pa was maar baie saggeaardheid. My ma se naam was Betty. En sy sê, Gert, jy moet 'n bietjie praat met die mannetjie, dan sê, ja Betty. Hy het my met daai woorde klaar vergewe. So, is nie altyd soos ons aardse vaders, is 'n bietjie anders dan, nee. Ja, oom Ben, ek wil saamstem. Oom het gesê, as ons iets van die Vader kan sê, wat sal ons dink? Ek dink net hy is so groot, dat ons nie met ons menslike verstand enigstens kan dink of dit uitredeneer hoe groot hy werklik is nie. En ons weet net hy is groot en ons probeer baie woorde by mekaar maak om hom te aanbid, want wanneer ons hom aanbid het Jesus vir ons die modelgebed gegee van die Onse Vader, deur om te begin deur te sê Onse Vader wat in die hemele is, laat u naam geheilig word. So ons het baie woorde om by mekaar te kry, ons het baie idees, ons het baie gedagtes, maar ons menslike brein en verstand is te klein om werklik te besef hoe groot hy is, maar ons het respek vir hom, ons weet, as ek maar net klein kan sê, hy is baie groot. Hy is baie groot. So ja, amen. Jesus het ook by geleentheid gesê, ek gaan na die Vader, omdat hy groter is as ek. En jy weet, ek het hierdie week, ek het hierdie week gedink aan die skepping. Jy weet, die Vader was betrokke by die skepping, en Jesus en die Heilige Gees. Maar ek het gedink aan al die goedes wat gemaak is. Ek het gedink, toe die Here sê, laat daar voëls wees, nee. Hoeveel soorte voëls is daar? Hulle is nie dieselfde nie, hulle fluit anders, elkeen se geluid is anders. En hierdie goed is alles binne die denke van die Vader geformuleer. Hoe in die insekwêreld, weet die goggetjies en goed is. Hierdie goed is complicated gemaak. En die mens is net so complicated. En hierdie dinge kom alles van die Vader af. Jy weet, Jesus het nou wel die woord gespreek, maar die gedagtegang is van die Vader, die majesteit van die hemele. En ek het ook al baie daaraan gedink, hoe kan ons vir die Here dankie sê? Dis asof vir mense woordeskat net nie genoeg is nie. En ek het gedink, as ek eendag in die hemel kom en ek moet Jesus sien, en ek wil hom baie graag sien. Ek glo nie ek gaan woorde hê nie, want hoe sê jy dankie? Jy weet, dit is moeilik hierdie dinge vir ons, baie van dit is onbegryplik. Ten spyte van die feit to study the Godhead will you make you lose your mind, but if you do not study the Godhead or try to study the Godhead, you will lose your soul. Ja. Die daar van leraars. Vandag sit sou ons nou al gedink het, met alles tegnologie en ons kennis sou ons nou al meer gedoen. Ja. Maar hierdie probleem kom al van begin af, dat ons sukkel om dit te verstaan. So ons sê dit John Wesley sê, bring me a worm that can comprehend a man, and then I will show you a man that can comprehend the triune God. Ja. Nee, al wat ek kan sê, God is wonderlik. Ek het nie eens woorde om die Vader te beskryf nie, maar ek weet net, hy is in beheer, in totale beheer. Kom ons skuif 'n bietjie daar na maandagse gedeelte, die Seun, Jesus en die Vader.
Maar hier is so intieme verwantskap en 'n verhouding tot die Vader. En dit het my laat dink wat die Here gesê daar by die skepping van die mens, hulle sal een vlees word. Nou dit beteken nie dat hulle gaan so saam smelt, jy weet dat hulle nou een is nie, maar dat dit ene gedagte gang wees, 'n man en vrou. Ek weet, sonde het natuurlik alles bederf. Party vrouens dink hulle is die baas. In sommige gevalle is dit seker so, hang af wie die universiteit toe gegaan, of hoe sê ek, ja, dis ek nou die mekaar. Ja, jy kry slim vrouens ook. Ek hou van vrouens. In elk geval, dit, jy weet, hulle is eensgesind. Ek praat van voor die sonneval, daarna het hulle mekaar blameer. Maar daai eensgesindheid, en siening en houding en begrip en aanbidding, en so is die Vader en die Seun ook. Jy kan maar sê, hulle is, as ek die regte woorde kan gebruik, verstrengel in mekaar, sy gedagtegang, soos die een dink die ander ene, daar's nie konflik van denke nie. Dis hoekom Jesus sê, ek en die Vader is een. Ek en die Vader is een. En in Johannes 5, vers 16. En hiervoor het die Jode Jesus vervolg. Dis omdat hy nou iemand wat siek was op die Sabbat gesond gemaak het. En hy het hom probeer om hom dood te maak omdat hy dit op die Sabbat gedoen. Natuurlik was hy nie verkeerd nie. En Jesus het geantwoord, my Vader werk tot nou toe en ek werk ook. Ja, daardie intieme verhouding. Ek doen wat die Vader doen. Hieroor wou die Jode nog meer probeer om hom dood te maak, omdat hy nie alleen die Sabbat gebreek het nie, maar ook God sy eie Vader genoem het en hom met God vergelyk het. Wel, Jesus, as ek reg leer as ek sê, Jesus was ook God, né? Maar hy het homself ontledig in die gestalte van 'n diensknegt aangeneem, maar hy was gehoorsaam aan die Vader. Jesus het toe geantwoord vir hulle gesê, voorwaar, ek sê vir julle, die Seun kan niks doen uit homself nie, tensy hy die Vader dit sien doen nie. Want alles wat hy doen, dit doen die Seun ook net so. In ander woorde, as die majesteit van die hemel vir sy Seun sê, dit so, dan is dit so. Jesus doen dit net so. Hulle is een van gedagte, een van siel. Kan ek dit nog sê? Om te verduidelik dat hulle een is, het sy gesê, as die Vader die verlossingsrol of die rol van die verlossing sou aanneem en Jesus in die hemel gebly het, sou alles nog presies dieselfde gewees het. Ja. Hulle is een in gesindheid, een in eenheid, een in wese, alles, ja. En dit is hoekom Jesus by geleentheid vir Filippus gesê het, Filippus het wou gevra het om die Vader te sien, sê Filippus, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Glo my dan ter wille van die werke, want daar is niemand wat daai werke kon doen nie, niemand op aarde kon nog ooit 'n blinde laat sien wat blind gebore is nie, of op water loop, of dooies opwek. Miskien in die laaste tyd sal Gods volk ook weer wonderwerke doen, van hoe groot daai wonderwerk sal wees, weet ek nie. Ek weet nie of ons dooies sal opwek nie, nee. Miskien iets in ligte lym sê, toe ek nog gewerk het, moes ons vorderingsverslae skryf van iemand, en van jou persone onder jou, maar hierdie ou was baie stadig, ons het altyd gesê, hy is omtrent dood, jy weet, en ek lees 'n verslag van sy toesighouer, hy sê, hierdie man is soos 'n ou Ford kar op 'n koue môre, jy moet hom altyd aan die brand stoot, nou ja, beteken is dit so in die samelewing ook. Ja, oom Ben, nog 'n bewys dat Jesus en die Vader verseker een is ook, dat, jy weet, ons het nou gepraat waar Jesus blindes laat sien het en wonderwerke gedoen het, en veral daar waar hy in die klei gespieg het, en jy weet het op die blinde se oë gesit het,
Dit beteken ook, die spieg is natuurlik die DNA, dat jy weet, God sy DNA gebruik het, natuurlik deur Jesus om op daai blinde se oë te sit. Ja. So ja, dit is versekerde bewys dat Jesus en die Vader een is en dat Jesus ook die rol van die Vader uitdien. Alles wat. Dit sê vir ons hierso in Matteus 5, vers 20. Want die Vader het die Seun lief en toon hom alles wat hy self doen. En groter werker as hierdie sal hy hom toon, sodat julle verwonderd kan wees. Net soos die Vader die dode opwek en lewend maak, so maak ook die Seun lewend wie hy wil. Alles een. Want die Vader oordeel ook niemand nie, maar hy het die hele oordeel aan die Seun oorgegee. Want die Vader weet dat Jesus is regverdig en sal reg wees, sodat almal die Seun kan eer, net soos hulle die Vader eer. Wie die Seun nie eer nie die Vader nie, wat hom gestuur het. So, is die woord wat ek kan sê, eenstemmig, volkome dieselfde, geen verskil nie, niks. Soos die Vader dink en handel, so handel die Seun, want hy het dit by die Vader gesien en gehoor, nee. Dinsdag om die Seun te ken is om die Vader te ken. Ons het reeds melding nagemaak van Filippus wat gevra het om die Vader sien en Jesus het daarna verwys na sy eie lewe gesê, as jy my gesien het, jy die Vader gesien. Maar hier gaat dit nie net om die persoon van Jesus nie, maar ook oor sy werke, nee. Jesus het gesê dat hy deur die Vader gestuur was om die Vader se werk klaar te maak. Dit gaan om die Vader, die verlossing van die mensdom, en dat die Vader self van hom getuig het. Hier is 'n hele paar tekste. Wat leer die tekste ons oor Jesus en die Vader se verhouding? Ek gaan dit net opsom. Jesus se leer kom van die Vader. Spreek wat hy by die Vader gesien en gehoor het. Die werke wat hy doen hy deur die krag van die Vader. Die liefde vir beide, die Seun en die Vader, sal by diegene woon wat die Vader en die Seun liefhet. En hierdie is vir my 'n baie mooi illustrasie van die verhouding tussen Jesus en sy Vader, is dat Jesus is die wynstok en die Vader is die landbouer. Dit is vir my 'n baie mooi gedagte. Jesus se aanspraak op sy verwantskap met sy Vader is verbasend. Hy maak daarop aanspraak dat hy al sy leerlinge van die Vader is. Dat alles wat hy sê, hy persoonlik van die Vader gehoor het. Dat deur in hom te glo dieselfde is as in die Vader te glo. Dat beide sy woorde en sy werke van die Vader afkom en dat hy en die Vader een is in hulle werk en liefde vir die verlossing van die mensdom. Wat 'n kragtige getuienis van hoe naby Jesus aan sy Vader is. Hier is nogal 'n vraag: hoe sal jou lewe verander as jou gedagtes en handeling God se wil vir jou lewe ten volle weerspieël? Dit wil sê, hoe kan ons dit wat ons deur Jesus oor God se wil weet, beter uitleef? Nou, dis maar iets wat ons self moet beantwoord. Wat kan ons nog sê oor Jesus en die Vader? Hulle verhouding. Ja, ietsie interessants wat ek gehoor het is in Engels. Jesus is the Father's thought made audible. So die Vader se gedagtes is die woord en dis Jesus. Ja. As ek sê, hulle is net so eensstemmig as. Sal jy sê ons moet so wees? Wat dink jy? Kan ons wees? Ons is maar baie verskillend, nee. Tog kan daar 'n tipe van eensstemmigheid oor sekere aspekte in ons lewens wees, veral oor godsdiens.
behoort daar eensstemmigheid te wees. En veral met die Sabbatskoolles moet daar ook eensstemmigheid wees dat ieder sal bestudeer, né? Maak dit een van die nuwejaarsvoornemings om die Sabbatles te studeer, sodat u my nie hiervoor so laat hang en laat sukkel nie. Jy weet? Want as u dit nie gaan doen nie, gaan u 'n verskriklike verrassing kry 2025 van my. Miskien sal ek nie weer hiervoor staan nie, maar ek sê, en ek gaan nie sê wat ek doen, so wees daarop voorbereid. Ek gaan nie voorstaan en vir u sê nou toe. Vra vir my. Sê, onthou dit kom, né? Ek het dit in Pietersburg gedoen, toe sê die man, hy sal niks sê nie, toe sê ek, okay, goodbye. Geliefdes, ons moet mekaar ondersteun, soos die Seun, die Vader, jy weet, daardie eenheid, so moet ons ook wees, ons moet mekaar ondersteun en help. Ek is meer as gewillig om te leer. As ek alles geweet het, was dit 'n ander saak. Woensdag se gedeelte gaan oor die Heilige Gees. En dit het my laat dink aan Jesus gesprek met Nicodemus. Hy sê die wind waai waar hy wil, né? Ons weet nie waarvanaf hy kom nie en ons weet ook nie waar hy gaan nie. Dit is die uitwerking, maar ons sien die uitwerking daarvan in 'n mens se lewe. So 'n mens kan met geredelikheid, as jy na jou eie lewe kyk, weet of jy die Heilige Gees in jou lewe het. Deur hoe jy optree, hoe jy praat, hoe met jou medemens omgaan. Dis 'n gedeeltjie hierso in Acts of the Apostles, wat in Engels is, ek hoop ek kan dit reg lees. The nature of the Holy Spirit is a mystery. Man cannot explain it because the Lord has not revealed it to them. Men having fanatical views may bring together passages of Scripture and put a human construction on them. The acceptance of these views will not strengthen the church. Regarding such mysteries which are too deep for human understanding, silence is golden. Dis amper of, soos een gesegde gesê het, fools there were angels, fear to tread. Ons weet net 'n paar dinge van die Heilige Gees af. En dit is sy werk en sy aktiwiteite in die lewens van die mens. Die Gees deel gawes uit. 1 Korintiërs 12. Ons het vanmorgen herinner ons aan wat Jesus gesê het. En ek dink een van die gedagtes wat tot my gekom het is, in die laaste tyd was daar heel wat gesprekke oor die Heilige Gees, die bestaan daarvan en so aan. En ek dink een van die dinge hoekom dit tersyde wil gestel word, is juis omdat die Heilige Gees mens oortuig van sonde en geregtigheid en oordeel. En die mens as sulks wil nie dit hoor nie. Jy wil nie hoor jy is verkeerd nie. En dit kan moontlik aanleiding gee in sekere, wel ek weet nie wie dit is nie, ek het geen kennis daarvan nie, maar ek weet sulke dinge is aanwesig. En ek dink dit is die gevolg daarvan dat mense nie wil oortuig word van sonde en geregtigheid en oordeel nie. Die Heilige Gees was die hoogste van alle gawes wat by die Vader kon gevra word vir die verheffing van sy kinders. Die Gees sou gegee word as 'n vernuwende krag en hiersonder sou die soendood van Christus tot niks gelei het nie. Wat is die grootste verwagting van die kerk? Wat is die hoop van die kerk? Uitstort van die Heilige Gees. Die verwagting van die kerk, die hoop van die kerk is die wederkoms. Die grootste verwagting is Joel 2 vers 28, die later eens, nee. Daar is sekerlik voorbereidings wat getref moet word. Geliefdes, ek moet 'n studie daarvan maak, sodat ons, wanneer dit uitgestort word, ons deel daarvan kan wees. Sodat ons lewens skik daarvolgens
sodat ons, ek weet nie wanneer die Here gaan kom nie, elke slag as ek na YouTube kyk, en dan is dit omtrent al waar ons leraars oor praat, is die nabyheid van die wederkoms, jy weet, al die tekens dat hy daarop, en miskien gebeur hierdie wonderlike ondervinding van die laterens nog in ons tyd, ons weet nie, maar ons moet die genoegsame voorbereidings daarvoor tref. Die gees van profesie gee baie inligting daaroor, moet gaan oplees en opsoek, nee. Dink net aan ons gebede. Ons sê, ons weet nie reg wat ons bid nie, nee. Lekker struikel mens maar oor jou woorde in gebed nie, jy wil 'n uitdrukking, iets sê, maar jy weet ook nie hoe om dit te sê nie, maar die Heilige Gees kom ons tegemoet, nee, en hy vorm ons gebede, en maak dit aanneemlik vir God. So, ons het baie dank te verskuldig. Dit is seker een van die grootste geskenke wat die Here kon gegee het, en die woord van die Here sê, ons moet daarom bid, ons moet vra vir die teenswoordigheid in ons lewens, sodat ons daardie leiding en daardie stem kan hoor. Het u al die stem van die Heilige Gees gehoor? Oom Ben, as mens daai vraag vra, ja, as weet in ons gewone taal sê ons die stem, dan wil ons amper soos dit is my stem weet. Vir ons die Heilige Gees, omdat dit klaar gelees vandag, Johannes 16 vers 8, oortuig ons van sekere goed wat reg is en wat verkeerd is, en van oordeel. So wanneer jy dan weet iets is reg, en jy gaan daarmee aangaan, dan kan jy dit toeskryf aan die stem van die Heilige Gees. Wanneer jy iets wil doen, en jou gewete kla jou aan, en jy weet ek doen die verkeerde ding, dan is dit die stem van die Heilige Gees. En almal kan dit hoor, die gelowiges en die ongelowiges. So, niemand is uitgesluit nie. Ons weet ons 'n ding gaan verkeerd doen. Nou die dag sê ek vir die mense, hulle soek eintlik ander mense, maar hulle daar by my ingekom, ons ingekom, en het 'n yskas op die agterkant van die bakkie. Ek sê, man, ek like hierdie yskas baie. Kan jy hom nie aflaai nie? Hy sê, ons kan 'n plan maak. Ek sê, wow, dit is 'n groot yskas. Ek glo nie, sy sal by die deur inkom nie. In elk geval, ek sê, wat maak ons vanaand? As ons na die Here toe gaan, hy sê, wow, nee, dit kan ons nie doen nie. Nou ja, so oortuig die Here ons ook van sonde, verkeerdheid. Goed, ons gaan afsluit met Johannes 17. Ek wonder, kan ek dit maar alles lees? Dan kan ons daarmee afsluit. Dit is Jesus se gebed vir sy disippels, maar dit sluit ook vir ons in, hè. Dit het Jesus gespreek, met sy oë na die hemel opgekik en sê, Vader, die uur het gekom. Verheerlik u seun, sodat u seun ook u kan verheerlik. Soos hy hom mag oor alle vlees gegee het, sodat hy aan almal wat u hom gegee het, die ewige lewe kan gee. En geliefdes, hierdie is 'n baie belangrike vers. En dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, die enige waaragtige God, en Jesus Christus wat u gestuur het. Ek het u verheerlik op die aarde, die werk wat u my gegee het om te doen, het ek volbring. En nou, Vader, verheerlik my by u self, met die heerlikheid wat ek by u gehad het, voordat die wêreld was. Ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee, en hulle het u woord bewaar. Nou weet hulle dat alles wat u my gegee het, van u kom. Want die woorde wat u gegee het ek aan hulle gegee, en hulle het dit ontvang, en waarlik erken dat ek van u uitgegaan het, en hulle het geglo dat u my gestuur het. Ek bid vir hulle. Ek bid nie vir die wêreld nie, maar vir die wat u my gegee het, omdat hulle aan u behoort. En alles wat myne is uwe. En wat uwe is myne. En ek is in hulle verheerlik. En ek is nie meer in die wêreld nie, maar hulle is in die wêreld.
Ek kom na U toe, Heilige Vader, waar in U naam die wat U my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons. Toe ek saam met hulle in die wêreld was, het ek hulle in U naam bewaar. Oor die wat U my gegee het, het ek gewaak, en nie een van hulle het verlore gegaan, behalwe die seun van die verderf, sodat die skrif vervul sou word. Maar nou kom ek na U toe, en ek spreek hierdie dinge in die wêreld, sodat hulle my blydskap volkome in hulle kan hê. Ek het hulle U woord gegee, en die wêreld het hulle gehaat, omdat hulle nie van die wêreld is nie, net soos ek ook nie van die wêreld is nie. Ek bid nie dat U hulle uit die wêreld wegneem nie, maar dat U hulle van die bose bewaar. Hulle is nie van die wêreld nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Heilig hulle in U waarheid. U woord is die waarheid. Soos U my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur. En ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in waarheid geheilig kan wees. Maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo. Dat almal een mag wees, net soos U, Vader, in my en ek in hulle, in U is, en hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan weet, kan glo dat U my gestuur het. En ek het hulle die heerlikheid gegee wat U gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ek het in hulle en U in my, sodat hulle volkome een kan wees, en sodat die wêreld kan weet, dat U my gestuur het, en hulle lief gehad het, net soos U my lief gehad het. Vader, ek wil hê dat waar ek is, hulle wat U my gegee het, ook saam met my sal wees, sodat hulle in my heerlikheid kan aanskou wat U my gegee het, omdat U my lief gehad het voor die grondlegging van die wêreld. Regverdige Vader, al het die wêreld U nie geken nie, tog het ek U geken, en hulle hier erken dat U my gestuur het. En ek het U naam aan hulle bekend gemaak, en sal dit bekend maak, sodat die liefde waarmee U my lief gehad het, en hulle kan wees, en hulle in my. En nog enige ander gedagtes, geliefdes? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, in die tyd waarin ons leef, as daar ooit 'n tyd was dat daar eenheid in ons lewens moet wees, ten opsigte van U en ons, en onderling ook, dan is dit sekerlik nou. Ons het nodig, Here, dat U sal ingryp in ons lewens, ons sal oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Ons het nodig om deur U krag begenadig te word, om gehoor te gee aan U stem, sodat wanneer U kom, Here, ons kan huis toe gaan. Ons wil graag deel wees van, Here, daardie grootse oomblik, wanneer U Gees uitgestort sal word, die werk klaar gemaak sal word. Mag ons genade vind in U oë, Here, om dit te bepeins, te oordink, na die verwagtings wat U koester, voordat U die Heilige Gees uitstort in sy volkomendheid. Mag het ons belangstelling wek, ons gesindhede verander, sodat ons gereed kan wees. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.